dalk gaan ek op tone trap, maar dis nie my bedoeling nie. So ek wil graag hê jy moet mooi luister wat ek vandag met jou wil deel en tot aan die einde luister. En ek wil praat oor juist in hierdie tyd waarin ons is, waar ons so besig is. Ons is so besige mense dat ons niks tyd en energie het vir enigiets anders nie. Dis nie verkeerd om besig te wees nie, want besig bring ons by ons doelwitte uit, besig bring ons, maak ons gefokus, maar besig, om besige mense te wees, kan partykeer 'n probleem wees, en dit is waaroor ek vandag wil praat. So, dis nie verkeerd om besig te wees nie, maar daar is partykeer 'n te aan, dan daai te wil ek vandag bietjie oor gesels, wat 'n probleem in jou lewe kan veroorsaak. Juist in hierdie tyd waar ons so rondhardloop om alles klaar te kry en afgesluit te kry, sodat ons die jaar kan afsluit. En het jy al agtergekom dat besige mense is altyd iewers op pad? Ek praat nie nou van doelwitte en doelstellings en so nie. Is net, hulle het net die tyd nie. Wanneer jy met 'n besige persoon wil gesels, tippel hy bietjie rond, hy kan nie met jou praat, hy gee nie aandag aan jou nie, want hy is op pad. Hy is te besig, hy het die tyd nie. En baie keer maak dit dat, vooral wanneer dit mense is wat naby aan jou is, dat daar miskommunikasie is, dat daar nie tyd gespandeer word om mekaar te leer ken nie, en so kan ek aangaan, want hulle is te besig. En het jou agtergekom dat baie keer besige mense dink dat hulle belangriker is as nie besige mense. Hulle so half kyk op jou neer, want hulle is dan nou so besig en jy doen dan nou niks nie. So, dit is die gevoel wat 'n mens kry baie keer by jy super besige mense wat op pad is altyd ergens heen. Maar baie keer is besig wees net 'n rookskerm om jou belangrikheid te probeer beklemtoon of dalk wie weet wat ook al iets wat jy wil wegsteek of wat jy nie wil hê iemand anders moet uitvind nie. Maar ek wil vandag vir jou uitnooi wat God vir ons uitnooi wanneer ons so besige mense is. Want God wil nie hê dat ons heeltyd so op pad moet wees nie. Dat ons net gejaag moet wees nie. Want gejaagdheid bring ons baie keer nêrens nie. En het ons nodig om tot stilstand te kom. Hoor wat sê die volgende tekstvers in Jesaja 30 vers 15. Hy sê, so het die Here my God, die Heilige van Israel gesê, as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê en stil wees en vertroue hê, want dit wou julle nie hê nie. Baie belangrik wat hy sê, julle krag lê in stil wees. Want baie keer wanneer ons te besig is, het ons nie tyd om te dink nie, het ons nie tyd om na te gaan nie, het ons nie tyd om te recharge nie. Want ons is te besig, ons is op pad die hele tyd. Hastigheid is 'n swak menslike eienskap, maar definitief nie goddelike een nie. Dank die Here daarvoor, want God het altyd tyd vir ons. En hy's nooit hastig op pad na 'n ander afspraak nie. So wanneer ons God nodig het, wanneer ons na hom toe kom, maak hy tyd vir ons. Luister hy na ons. Bedien hy ons met wat ons nodig het baie keer. En dit is geruststellend met vergelyking met die mens. Die mens is gedurig op pad, die mens is gedurig besig, die mens het gedurig nie tyd nie. Maar God het tyd vir jou, het tyd vir my. God vaar dan om ons hoë oktaan harte in te ruil vir rustige harte. Om net te downgrade en het jy, as gevolg van die hastigheid bring dit ook baie keer meer stres en siektes, soos hartaanvalle en al die dinge. En God sê, kom tot rus, sodat ek jou kan bedien. Sodat jy recharge kan word.
zodat jij gefocust kan worden. Want baie keer bring hastigheid, vat ons weg van die dinge wat ons op gefocust moet wees. Het ons nie tyd vir die dinge waarvoor wat belangrijk is nie. Gejaagdheid vernietig ons hier van binnen af. Hoekom sê ek so? Want gejaagdheid maak ons dood van die binnen af. Want daar is net nie meer hierdie kapasiteit om te ontvang nie. Want ons is die hele tyd op aan die beweeg. Ons is die hele tyd op soek. Ons is die hele tyd aan die hardloop na iets toe. Terwijl ons moet op een plek kom waar ons net weer kan recharge, waar ons net weer kan inkry, waar ons net weer kan connect, waar ons net weer kan gefokus word. Want jy sien, wanneer ons gejaagd is, het ons nie meer tyd vir die belangrike goed nie, soos God, mense en jouself nie. Want om gerecharge te word, om werkelijk waar by een plek uit te kom, waar jy weer vol kan word, is om by Godse voete te gaan sit. So ons moet tot rus kom, om by Godse voete te kom sit, en net by hom te kom wees. Jy weet, laat my denk aan die story van Martha en Maria, waar Martha die hele tyd besig was, toe Jesus daar was, en Maria by Jesus' voete gaan sit het. En sy was ontsteld, want sy was hastig op pad, besig om alles reg te kry. Maar Maria het die ander deel gekies. En dit is baie keer wat ons moet wees. Ons moet die Maria's wees, om by Jesus' voete te gaan sit. En net te rus by sy voete. Net te wees by sy voete. Want daar is soveel wat hy met jou en my wil deel. Maar ons kan nie, want ons moet altyd op pad. Kom een bykie van die pad af, op jou besige pad, en kom sit by Godse voete, vandag nooi ek jou. Ja, natuurlijk moet jy dinge klaarmaak waarmee jy besig is, want daar is deadlines. Natuurlijk moet jy altyd gefokus wees, natuurlijk kan jy besig wees met dinge waarmee jy besig is, maar jy moet tyd hê om by Godse voete te sit. Jy moet tyd hê om te recharge, jy moet tyd hê om weer herfokus te word. So ek nooi jou, jy is in hierdie besige tyd, om net weer daar die gedagte te hê van, ek moet by God uitkom, ek moet sit by sy voete, ek moet by my mense uitkom, met hulle verhoudings bou, ek moet na myself kyk, want ek is ook belangrik met my gezondheid, my energie, en al die dinge, want as jy nie dit het nie, kan jy nie besig wees nie. So ek nooi eerstens van jou om by die belangrikste te wees, en dit is om by God te wees. In die hastige tyd, kom ons raak rustig, raak ons harte, laat ons harte tot rus kom, so dat ons by God kan uitkom. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, waar ons so baie keer so hastig op pad is, die hele tyd, en aan die hardloop is, mag ons rustig word by die voete, mag ons rustig word om te hoor wat die hart klop is. Mag ons weer gerecharge word by Godse voete. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.